Omdat ons weet of het ons lang al reeds vergeet om ons zelf. Jij is een klein prinsesie. It's like you're playing a mall. Hallo. Ons is snotgras, mensen. Meisie, dame. Nee, tree verder nie. Jou vaalbond. Wie is nog vaalbond? Ons klou aan mense vas, of hulle nou daarvan hou of nie. Ek hoor jy bring sy my een van die random weirdo weer. Ek wil alles vergeet. Hierdie gaan een vetterige affaire wees. As jy dat eet, dan bykie minder soos jy kan wees. Seker een ware man soos jyself. Ken seker sy weg om het paard te voer. Wat doen, Flappy? Soek jy appel. Ek denk dat paard is foutief. My pa sê, dis belangrijk om jyself te wees. Al is het ongerieflik. Ek hou daarvan. 15 Motion Productions en Vele Films bied aan die familiefilm van die jaar. Wees die voetje voor. Opwaarts, voorwaarts. Strikdas, wat 'n gedoente. Sy gaan bietjie deur 'n fase. Ek het 'n kokketeel gehad, een keer wat ook deur 'n fase gegaan het. Ons moes hom uitsit.